morning, Community Family Church and everybody joining us for church online. Dit is ons wonderlike voorreg om vanoggend met julle te spandeer. Vanoggend se diens lyk so 'n bietjie anders aanlyn omdat ons 'n worship oggend in persoon het vanoggend. Maar Herman, Chris en Marisa gaan vier kort stukkies met julle deel and they'll be sharing with you on being brave and being strong. And then also we'll be serving communion this morning, so please get your communion ready. And Chanel and Chelsea will be sharing the scriptures with you, so you can get that ready. Dan wil ek julle net herinner dat Sondag die 21ste is ons dan Danksegging Sondag diens, a Thanksgiving Sunday, and that will be on in person and online with Lynn Swart from the UK. We are looking forward to having her with us. So if you can join us in person, that would be amazing. Dan wil ek ook net baie geluk sê vir almal wat verjaar het hierdie week of 'n huweliksherdenking gevier het. Mag dit 'n pragtige en 'n geseënde jaar vir elkeen van julle wees. Kom ons begin met ons oggenddiens. And we'll start with Chanel reading our pre-communion scripture and directly thereafter Herman and Chris will be sharing the first portion of this morning's message. Enjoy. Die nagmaal herinner ons aan die vergifnis wat ons in Christus ontvang. Maar Paulus waarsku ons om ons harte te ondersoek voor ons nagmaal gebruik en nie voor te gee nie. Daarom moet ons ook seker maak ons vergewe ander soos Christus ons vergewe. 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 28. As enigiemand dan op 'n onverwaardige manier van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal daardie persoon skuldig wees aan sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Dit is waarom julle julleself moet ondersoek voordat julle van die brood eet en uit die beker drink. Goeiemôre Community Family Church. Welkom aan almal, ons vriende, familie en almal wat op die sosiale media na ons kyk. Ek wil graag vandag praat oor onvolmaakte tevredenheid. En ek wil begin deur te lees uit 2 Corinthians 5 verse 1. From the Amplified Version. For we know that if the earthly tent, our physical body, which is our house, is torn down through death, we have a building from God, a house not made from with human hands, but from God, eternal in the heavens. 'n Lyn van onvolmaaktheid, imperfection, hardloop deur alles en almal wat ons teekom in hierdie wêreld. Selfs daardie dinge wat ons hoop om ons perfekte vrede te stel. Ons droomhuis, ons droomkar, ons droomwerk of jou droomman of vrou. Almal en alles begin tekens van ouderdom, verweer en depresiasie toon na tyd. Hulle skete en swakhede word uiteindelik blootgestel en onthul 'n altyd teenwoordige noodsaaklikheid om te onderhou of te vernuwe en te herstel. En wat meer is, onsself is ook nie perfek nie. Soos ons ouer word, begin graviteit trek teen al ons beste pogings om ons liggame in toom te hou. Julle lag nou, maar julle kom nog daar. Toe ons jonk was, het alles so natuurlik gebeur en nou begin dinge verander. Niks kan ooit ons alles wees nie, omdat dit sal lei tot ons wat die heeltyd net meer en nog wil hê. Honger en dors na meer. Soos ons wens vir langer durende volhoubaarheid gedurig en gereeld teleurgestel word, vind ons dat ons gereeld verlang na iets wat werklik perfek en ewig is. Dit is wat die lewe se onvolmaakthede veronderstel is om te doen. Dit laat ons verlang na iets ander wêrelds,
Dis hoekom die aardse gebreke eintlik van God se grootste geskenke is. Die verlore ideaal van die tuin van Eden, onherkenbaar geskenk deur menslike sonde, beteken dat niks in hierdie wêreld eintlik as heel en onkreekbaar beskou kan word nie. Die soeke na perfeksie sal altyd buite ons bereik bly. Onbereikbaar. So ons moet elders soek. Ons moet opkyk. Hierdie knaande frustrasie en ontevredenheid wat ons ervaar, roer ons geestelike honger en lei ons na perfeksie, na die enigste perfekte een. Dit lei ons na 'n gretige begeerte vir God en ewigheid. Dit maak ons verlang na stabiliteit van 'n gebou van God wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God en wat vir ewig sal bly staan. So as jy die duik in jou kar se deur sien of die skeertjie in jou nuwe baadjie se mou of die kraakie in jou glasbedeksel van jou foon, onthou, daardie fout wat jou frustreer, daardie defek wat wil maak dat jy nog meer wil hê, hulle dien as goddelike antagoniste wat jou hart roer vir iets meer, vir iemand wat nooit sal wankel nie. Ons moet toelaat dat die lewe se onvolmaakhede is wat hulle bedoel is om te wees. Elke dag tekens wat ons na Jesus toe lei. Gebruik hulle as jou leidrade wat jou aanmoedig om op te kyk van jou aardse ergernisse en God raak te sien. Die enigste een wat werklik tevrede stel. Baie dankie julle. Ek hoop julle het 'n geseënde dag. I want to share with you this morning the importance of being strong. God expects of us to be brave and strong in the day that we are alive. In Ezekiel chapter 22 verse 14, the Bible says this, God is asking his people, can you courageously endure? Can your hands be strong? For in the day that you are in, you need to deal with this. I, the Lord, have spoken it and I will perform it. So die Here vra aan ons om saam met hom te werk. Wat is ons werk? Om braaf te wees en sterk te wees, sodat die werk gedoen kan word. Wat beteken dit om sterk te wees? Dit beteken die volgende. To be strong means, listen to this, to be of good muscle, spiritually, emotionally, your mindset, be of good muscle, so that we can move or carry heavy things, and it will require even hard work most of the time. So baie keer as ons praat van harde werk of om sterk te wees, wil ons weghardloop. Maar die Here sê, dis nou die tyd om hard te werk en om sterk te staan in die tyd waarin ons is, sodat ons die beloofde land in besit kan neem. And then we know so many scriptures about God saying to his people, be strong and courageous. Deuteronomy 31 verse 6, the Lord said to his people, hulle was in 'n moeilike tyd. Hulle was beset deur die vyand. Hulle moes slawe wees. Toe sê die Here die volgende vir sy mense. En baie keer, selfs in die tyd waarin ons is, voel ons dat 'n mens 'n slaaf is van die virus wat wêreldwyd alles lam lê. Maar die Here sê die volgende in die tyd vir sy volk. Hy sê: "Wees sterk en wees braaf." Hy sê: "Moenie bang wees nie. Moenie skrik vir wat om jou aangaan nie, want die Here jou God gaan met jou waar ook al jy gaan en hy sal jou nooit begewe en hy sal jou nooit verlaat nie." So kom ons wees sterk. Kom ons maak 'n besluit. Ek gaan opstaan daar by my huis. Ek gaan doen wat ek doen. Ek werk hard. Ek werk hard saam met my familie. Ek is betrokke in my gemeenskap. Ek is toegewyd in my kerk.
Kom ons wees sterk, kom ons wees braaf, want deur dit te doen, gaan die Here saam met ons werk om die oorwinning te bevestig in ons lewens. Ons gebruik die nagmaal om ons te herinner aan wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het. Hoe hy ons sonde op hom geneem het, wanneer ons hom aanneem en ons bekeer en ons dan die ewige lewe by hom kan beerwe. Please get your communion ready to partake as Chelsea will read the communion scriptures for us. 1 Corinthians 11 verse 23 to 24. For I received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me. Let us take our bread, eat it, and ponder God's words in our hearts. Let us do it in remembrance of God's body that was broken for us. One Corinthians 11 verse 25 and 27. In the same way also he took the cup after supper, saying, This cup is my new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let us now take our cups in remembrance of Christ's blood that was shed for our sins so that we may receive everlasting life. Here, ons sê vanoggend vir u dankie, dat u woord sê, ons kan die nagmaal soveel as wat ons wil gebruik, ter herinnering van u, en dit wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het, en vanoggend kom ons met dankbare harte om te sê, dankie Jesus, vir dit wat u aan die kruis vir ons gedoen het, maar meer as dit, Vader, dankie dat u die enigste seun gegee het, sodat hy vir ons sonde kan sterwe, maar ook op kan staan of vandag in die hemel kan sit, sodat ons vir ewig saam met u kan lewe. Ons is so lief vir u, maar ons dankie bo alles dat u ons eerste lief gehad het. Amen. Marissa en Chris gaan die laaste twee stukkies uit die woord uit vanoggend met julle deel. Dit is vandag 'n fantastiese voorreg vandag vir my om met julle te gesels. Ek wil vandag met julle gesels. Ek wil eintlik net 'n paar skrifte met julle vandag deel. Ek het die laaste ruk met soveel mense in aanraking gekom wat letterlik vir my sê ek kan net nie meer nie. Dit voel vir my ek het niks binne oor mee om vir iemand anders te gee, wat nog te sê om myself te bemoedig nie. Dit voel net vir my die kleinste taakie wat ek doen is amper asof jy 'n marathon gehardloop het. Alles is oorweldigend. Dit alles voel soos, as ek die Engelse woord kan gebruik, soos 'n effort. En toe het ek gaan sit en dink, maar die enigste manier waar ek en jy weer ons krag kan kry, waar ek en jy weer ons tank kan volmaak, sodat jy nie net jouself kan bemoedig nie, maar ook ander mense kan bemoedig, is uit God se woord uit. So ek wil vandag 'n paar skrifte met julle deel en ek gaan begin en ek lees uit die New Living Translation. Die eerste skrif is Jesaja 40 en ek lees van vers 28 af. Have you never heard? Have you never understood? The Lord is the everlasting God, the creator of all earth. He never grows weak or weary. No one can measure the depths of his understanding. Hoe fantasties is dit? God verstaan jou situasie meer as wat jy dit self verstaan. Dan gaan hy aan in vers 29. He gives power to the weak and he strengthens the powerless. Even youths can become weak and tired and young men will fall in exhaustion. En dan hier kom die stuk wat ek dink elkeen van ons ter harte moet neem. But those who trust in the Lord, they will find new strength. They will soar high on wings like eagles. They will run and they will not grow weary. They will walk and they will not faint. Dan wil ek ook vir julle lees uit Filippense 1 vers 6 en ek dink ons almal ken daai versie en weer uit die New Living Translation en hy sê, And I am certain that God, who began the good work within you, will continue his work until it is finally finished on the day with when Christ Jesus returns. Hoe fantasties is dit nie om te weet dat die Here stop nie met die werk in my en jou nie. Al voel dit baie keer vir ons asof ons die Here regtig glad nie eers meer binne in jou is, as ek dit amper so kan stel nie, want jy voel, dit voel net vir jou
jy hardloop in hierdie reesies op hierdie wielietjie in die ronde en dis asof jy nooit tyd kry vir enigiets om tyd met die Here se woorde spandeer nie. Tog is hy nog steeds besig met daai fantastiese werk binne in jou. Dan wil ek ook lees vir julle uit Filippense 3 in vers 13 en hy sê: "Now dear brothers and sisters, I've not achieved it, but I focus on this one thing, forgetting the past and looking forward to what lies behind." Laat dit wat agter jou is agter. Kyk vorentoe. Moenie jouself so hard oordeel oor dit wat gebeur het of dit waar jy was nie. Kyk vorentoe en dan gaan hy aan in vers 14 en hy sê: "I press on to reach the end of the race and to receive the heavenly prize for which God through Jesus Christ is calling us." Hoe fantasties is dit nie? Dan wil ek nog ook Filippense 4 vers 13 en ek dink dit is seker 'n vers wat ons almal in die sonnaskool geleer het: "For I can do everything and anything," wil ek amper sê, "through Christ who gives me strength." Kom ons maak daai vers ons lees elke dag. As jy op 'n situasie kom waar dit vir jou voel, hierdie kan ek nou nie meer doen nie. Jy hoef dit nie op jou eie te doen nie. Jy doen dit saam met God. Dan plak dit op voor jou, skryf dit neer, sit dit ergens wat jy dit elke dag kan sien en sê, "For I can do everything." Ek wil amper sê en voeg by, "or anything, through Christ who gives me strength." Dan gaan ek afsluit met Hebreërs 13 en dit is vers 8 en hy sê, en dit is net daai klein stuk wat ek vir julle wil sê, dit is: "Jesus Christ is the same yesterday, today and forever." Hê 'n fantastiese dag en mag God en sy woord jou elke dag krag gee. Ek wil met jou praat oor hoe belangrik dit is en waarom die Here van ons verwag om braaf te wees. In 2 Kronieke 15 vers 7 sê die Bybel, sê die Here vir sy volk die volgende. He said this, he says, "But you take courage, be brave. Do not let your hands be weak, for your work shall be rewarded." So many people in the time that we live in lose hope and they almost get weak and their hands are tired and they want to give up. But God is saying to us in this time, this specific time that we are in, it is important for us to be brave. Nou, wat beteken die woord braaf? Braaf beteken letterlik die volgende. You are ready, this is what brave means. You are ready to face, to endure pain and even danger. So om braaf te wees praat van om gereed te wees vir die lewe. Kom, laat ons nie ons gereedheid vir die lewe verloor nie. Die Here sê, wees braaf, wees sterk, werk, want jou werk, dit wat jy insit, gaan beloon word. Whatever we sow, the Bible says, that we will reap. So, do not look in the natural, but work and put in as never before. God will reward your labor. This is what the scripture says. And I want to encourage you with this word. If you have your own business, maybe you a manager in a company or a doctor or a teacher or even working at home or from home, now is the time to be brave. Now is the time to work hard. Do not let your hands be weak, the Bible says, for God will reward your work. Ek bemoedig jou daarmee vandag. Kom ons werk hard en ons wees nie lui of gee nie moed op nie, want die Here sien als en hy gaan ons beloon. Kom ons bid saam. Dankie Here vir die woord vanoggend. Lord, thank you that we can be brave, make the decision to be brave, to work hard, and thank you that you are faithful. You will always do your part. You will reward those who are brave and are strong and work hard. In Jesus' name, amen. Die Here seën, geniet die res van jou dag. Tot ziens. Baie dankie dat julle vanoggend se diens saam met ons spandeer het. Dit is altyd vir ons so lekker om tyd met julle te spandeer op 'n Sondagoggend. Ons hoop dat julle die nagmaal geniet het en die woord wat gebring is deur Marisa en Herman en Chris vanoggend regtig op goeie grond geval het. Wil julle herinner aan ons dankseggingsdiens die 21ste met Lynn Heeman. We are so excited to have Lynn with us for our Thanksgiving service on the 21st of November. Have a super blessed week, everybody. If you've never given your heart to Jesus, today is your day. We want to invite you to pray this prayer that is following
And let us know if you've prayed this prayer out loud. We'd love to walk this journey with you. Geniet julle week. Ons is so lief vir julle. Tot ziens. Dear Father God, today I surrender my life to you. Thank you for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising him back to life so that I can spend eternity with you. I am now your child. You are now my Father, and your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love you. Amen.